Hy wou nog altyd om uit sy kamer te kom. Antwoord hier is 'n kloppie. Hy sal eventually uitkom en sit ek en hy. Dink jy nie jy moet try verstaan waarvan af hy kom? Al wat ek verstaan is dat hy vandag onbeskof en disrespekvol was. Hy het ons familie in die oog gesit en sy pa se memory getarnish. Kyk, ek is saam met jou op hy, maar hy is obviously lost and confused. Ons almal voel so. As jy hom wil oorwin, sal jy 'n sagtere approach moet vat. Om op hom te skree en 'n kerk vol mense gaan te help. Jy het ook die biete gemaak deur my ook so te disrespek in die kerkie. Wat het jy gedink? Ek? Jy steek die kind in sy kwaad, jy gaan hom heeltemal die railway. Carlo was besig om 'n confused en hatsie lady te wees. Sy is die een wat out of line was. Ek hoef nie langer na dit te luister nie.